'n baie Shalom van Frik en Amelia Weydeman op hierdie Vrydag aand. Wat 'n wonderlike voorreg om saam met jou te kuier en uiteraard op hierdie heilige, afgesonderde dag is dit weer eens ons voorreg om so 'n bietjie met jou te gesels oor hierdie besondere dag, die sewende dag van die week om die naam van die lewende God groot te maak. Mense, op hierdie aand dan doen ek en Amelia absoluut niks nie behalwe ons spandeer tyd met ons Skepper, Lewende God en ons spandeer tyd met mekaar en wanneer ons kinders by ons is dan is uiteraard 'n feesmaaltyd maar vanaand net vanaand 'n teaching om jou bewus te maak van die belangrikheid van hierdie dag en ons gaan elke Vrydag aand gaan ons met jou praat en en aan die einde van die maand gaan ek en Amila saam sit om die tafel en ons gaan saam met jou 'n Sabbat vier en dit is absoluut wonderlik so kom ons bid saam en ons vra Vader se teenwoordigheid vanaand in ons middag ook daar by jou huis Wie wat my gebed vanaand vir jou dat die vrede van die lewende God wat vanaand in my huis is dat jy daai shalom vrede sal ervaar by jou huis vanaand. As jy, Adonai, geseent is u vanaand op hierdie Sabbat om ons huis te besoek met die dunamis werking van u rug dat u vanaand in ons huis sal inkom en sal skoonblaas dit wat skeiding bring tussen ons en u. Geseën is U, Ha Shem Adonai, wat vanaand in ons midde inkom, dat U 'n vlam sal brand van U teenwoordigheid sodat die lig die duisternis sal verdryf. En my gees roep uit, haleluja. Prys Sy wonderlike naam. Nou gaan vanaand so bietjie met jou gesels. Hoekom is hierdie dag belangrik? Vra ek, waarom het julle Sabbat? Hoekom vier julle Sabbat? Nou kom ons lees uit die woord van God uit die volgende, Openbaring hoofstuk 14 vers 6 tot 7. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug gesien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies, stamme, tale en volke, met ander woorde almal. Wat moet hy sê? Wat moet hierdie engel sê? En hy het met 'n groot stem gesê: "Vrees Elohim en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom." En aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. So wat het Elohim gedoen? Hy die volheid van die aarde het hy gemaak, die see en alles wat daarin is, het hy vir my en vir jou gemaak. Kom ons lees verder. Openbaring 14 vers 14 tot 15. En ek het gesien en kyk daar was 'n wit wolk en een soos 'n mens seem het op die wolk sit met 'n goue kroon op sy hoof en in sy hand 'n skerp sekel. En 'n ander engele het uit die tempel gekom en te groot stem geroep na hom wat op die wolk sit. Slaan u sekel in en maai, want die uur het gekom om te maai, omdat die oes van die aarde oorryp geword het. Wie wat hier gebeur? Hier word gesê dat die God van hemel en aarde wat alles geskaap het, die hemel en die aarde met anderwoorde hy verwys terug na die boek van Genesis. En hy sê u gaan terugkom op hierdie wolke en hy gaan die sekel by u hè en wanneer die dag aangerop word oor die periode van Yom Teruah die fees van trompette gaan die trompette blaas en Jaweh jou gaan kom en hy gaan die sekel inslaan en hy gaan maai omdat die oes van die aarde oorryp geword het. So hier is ons twee tekenisse. Hier is 'n belangrike ding om te sê. Mense, wees gewaarskei dat die seun van die lewende God, sy naam is Yeshua Hamashiach, Hy gaan weer terugkom op hierdie wolke. So dit beteken kom tot bekering, kom terug na Jahwe, die verbondsgod. So dit beteken op hierdie Sabbat aand is daar twee betekenisse. Nommer 1, hy sê dis 'n boodskap om terug te kom na Jahwe. Hoe kom ons terug na Jahwe? Deur sy seun, Yeshua Messiech, want hy is die weg, die waarheid en die lewe en niemand kom na die Vader behalwe deur die seun nie. En hier kom 'n boodskap in die boek van Openbaring wat sê Ek wil twee goed aan julle meedeel. Nommer 1, liefde en nommer 2, 'n verhouding. Nou wanneer jy die woordjie liefde en verhouding sien, dan weet jy onmiddellik dit te te maak met 'n huwelik. En 'n huwelik, soos wat ek en jy weet, is een van die sakramente. Dis met ander woorde 'n heilige instelling deur die lewende God aan my en aan jou. So 'n huwelik is belangrik vir God. 'n Huwelik is belangrik want soos ek en Amelia elke Vrydag aand 'n Shabbat hou want my huwelik is belangrik en ons ontvang dan van die lewende God sy seënings oor ons huwelik en uiteraard oor ons gesin. Nou, hoor gou hoe hierso belangrik is hierdie nou. Shabbat beteken die volgende. In 6 dae is die hemel en die aarde en die volheid geskape. Ek verwys jou nou terug na Genesis hoofstuk 1 en Genesis hoofstuk 2. Ek het sopas vir jou gelees in die boek Openbaring Openbaring 14. Maar nou vat ek jou terug want Openbaring sê dat die God wat hemel en aarde en die volheid daarvan geskaap het in sy heerlikheid. So die Sabbat vanaand gaan oor 6 dae is die hemel en die aarde en die volheid daarvan geskape. So nou vra ek vir jou, wat is op die 7de dag geskape? 24 uur, 'n volgende dag. En as jy die woord van God gaan lees Hierdie is die eerste woord in die Bybel wat heilig beteken. Eerste woord heilig staan in Genesis 2. Kom ek lees dit vir jou. Genesis 2 vanaf vers 2 tot 4. En Elohim het op die sewende dag sy werk voltooi wat hy gemaak het. En op die sewende dag het hy gerus van al sy werk wat hy gemaak het. En Elohim het die sewende dag geseën en dit geheilig. Heel eerste keer in die totale woord van God, praat hy die heel eerste keer in Genesis 2 vanaf vers 3. Praat hy van en hy het dit geheilig. Omdat hy daarop gerus het van al sy werk wat God geskape het deur dit te maak. Dit is die geskiedenis van die hemel en die aarde toe hulle geskaap is, die dag toe Yahweh Elohim die aarde en die hemel gemaak het. So wat het hy gedoen? Hy het die sewende dag geheilig. Wat het hy gemaak? Hy het 'n 24-uur dag gemaak wat die sewende dag is en hy het dit geheilig. Baie belangrik. So Genesis 2 vanaf vers 2 tot 4 sê dit volgende: Elohim het dit heilig verklaar. Mense, as Elohim ons verbondsgod Yahweh die sewende dag heilig verklaar het, dan is dit heilig. Ons so kan daarby nie daarby verbykom nie. Hoekom het God my en jou geskape? Dink so 'n bietjie daaroor. Hy het my en jou geskape om Elohim te vereerlik. Ek is geskape to worship God, to glorify his name. Ek is geskape om hom, ek kan in Engels sê, to please God. Darsuig ek maar geskape is. Nou hoor nou baie mooi. Hierdie is belangrik dat jy hierdie sal snap vanaand op hierdie Sabbat. Yahweh het nie die mens geheilig nie. Alhoewel hy my en jou geskape het na sy beeld en hy het sê lewensasem in ons ingeblaas. Dit beteken hy het sy ruach in ons ingeblaas. Hy het sy asem in ons ingeblaas, maar hy het my en jou nie geheilig nie. Maar hy het wel die dag geheilig. So die sewende dag het hy gerus en hy het hierdie dag geheilig. Ek noem dit net kortom, hy het 'n tyd geskep vir 'n verhouding met hom. So wanneer ek en Amelia op 'n Vrydag aand Hierdie woorde vir mekaar sê shabat shalom. Dan beteken dit mag die vrede van Jahwe in ons huis inbeweeg sodat ons met hom nommer 1 'n verhouding kan mag hê. Matteus 6:33, maar soek allereers die koninkryk van God en sy geregtigheid en alles sal vir julle bygevoeg word. En nommer 2, ek spandeer aandag met my bruid en dit gaan oor 'n verhouding want daar jy liefde en verhouding is gelyk aan 'n huwelik. En 'n huwelik is heilig. So elke Vrydag aand, dan kom ek in hierdie heilige dag wat Jahwe geskaap het, wat Vrydae aande om 6:00 begin of teen sononder en ons spandeer ons tyd met die lewende God en met mekaar en dit is 'n heilige samekoms. En nou wil ek jou terugvat na die wet van God. Eksodus hoofstuk 20 vanaf vers 8 tot en met 11. En ek gaan hom vir jou lees. Gedenk die Sabbatdag Stop. Wat beteken gedenk? Dit beteken hou dit. Hou dit heilig. In Genesis 2 het hy hierdie dag geheilig. Nou sê hy in Exodus hoofstuk 20, 'n hoofstuk, 'n hele hele hoofstuk later in die Nuwe Bybelboek later sê hy gedenk die Sabbatdag. Dat jy dit heilig. Met ander woorde, onderhou my heilige dag. Maar dan nou vir jou 'n belangrike vraag vra, maar voor ek daarby kom, kom ons lees. Ses dae moet jy hardbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van Jahweh, jou Elohim. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneeg of jou diensmaagd, of jou vee, of 'n vreemdeling wat in jou poorte is nie, want in ses dae het Jahweh die hemel en die aarde gemaak en die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Baie mooi, hoor nou baie mooi. Daar met Jave die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Vrok as jy onder die wet? Nee, hoor my eers uit. Eksodus 20 vanaf vers 8 tot 11. "Du to Elohim die Shabbat geskep het." Was dit voor die sonde of was dit na die sonde? Genesis hoofstuk 2 vanaf vers 1 tot en met 3. Het hy dit geskep? Het dit geheilig voor sonde? of sonde. Wanneer het sonde in hierdie wêreld ingekom? In Genesis 3. Toe die duiwel vir Eva apoets gebak het. So, wanneer het sonde ingekom? Genesis hoofstuk 3. Waarvoor is die wet geskryf? Hoekom het hoekom het Jaweh die wet vir sy volk gegee op die berg Sinai om sonde te openbaar? So in Genesis 2 was daar nog geen sonde op hierdie aarde gewees nie. Maar God het hierdie dag heilig. So toe Elohim die Sabbatdag geskep het, was dit voor sonde gewees. Met ander woorde, wat hy eintlik vanaand vir van my en vir jou kom sê, is hy sê, "Jehovah se perfekte heilige dag en dit staan vir ewig, dit was geskep as deel van die skepping voor sonde." So met ander woorde, ek is glad nie onder die wet nie. Mense maak dit vir jou sin. So alles gaan oor aanbidding. En aanbidding op hierdie dag is belangrik. Mense dit 'n tyd geword dat ek en jy Die lewende God, Yahweh ons Elohim, moet beginne aanbid, hom begin dien op sy perspektief op die manier hoe hy gebil het ek en jy met hom dien. Onthou Jevnebekatneser tydperk van Daniël. Nevekatneser. Hy vaardig toe 'n dekree uit. Hy sê uit 'n beeld gemaak en wanneer daardie trompette geblaas word met almal wanneer hulle dit hoor op hulle aangesig te val en hierdie beeld aanbid. Daniel, Sadrak, Mesach en Abednego sê, "A-a. Uh -uh, ons gaan dit nie doen nie." En veral Daniel se drie vriende, hulle sê, "Manne, ons gaan dit nie doen nie." Aboot ons met ons lewensboot, want Exodus 20, die wet sê, ek mag vir geen ander god buig nie. En hulle doen dit nie. En jy ken die storie. Hulle is toe in die vuur ingegooi en jy ken nie die hele storie. Ek gaan nie daarop uitbrei nie. Ek het nie genoeg tyd daarvoor nie. En toe kom koning Darius, en koning Darius in Daniël 6 vanaf vers 11, hy vaardig toe 'n verdere dekreet wat die volgende sê. Hy sê wanneer julle die musiek oor blaas of die trompete oor blaas en die musiek oor speel, dan mag niemand tot 'n ander god bid nie, selfs nie vir die god van hemel en aarde nie. En Daniël hoor dit. En hoor hoe reageer Daniël in terme van Eksodus hoofstuk 20, die eerste gebod. Hoor wat sê hy? En toe Daniel verneem van die bevelskrif wat geskrywe was, het hy in sy huis gegaan en hy het na sy boekamer die vensters gehad wat oop was in die rigting van Jerusalem. En hy het 3 maal op 'n dag op sy knieë geval en gebid en lofprysinge uitgespreek vir Yahweh, net soos wat hy dit tevore gedoen het. So wat het Daniel gedoen? Daniel het in sy binnekamer gegaan, die vensters oopgemaak en hy het gebid 3 kere 'n dag wat hy nog drie kere 'n dag. En hy bid tot die lewende God in die, in die rigting van Jerusalem. Dit stem nogal ooreen met een konings hoofstuk 8 toe Salmoe die tempel ingewy het. En die woord van God sê en hy het lofprysinge uitgespreek. Dit beteken hy het hard gepraat en hy het gesing tot eer van Yahweh ons Elohim. So het geen geheim gemaak nie en die mense kon sien dat Daniël was op sy knieë geweest. Hoekom het Daniël dit gedoen? want dit was in die wet geskrywe Bly by my, moenie nou weggaan nie, bly by my. Kain sê: Ek sal Jahwe, die verbondsgod, die God van hemel en aarde dien op my manier. Abel sê nee, ek gaan 'n lammetjie slag, ek gaan my eerste vrug na hom toe bring. En Jahwe aanvaar Abel se offer en Kain se verwerp hy. So alles het te maak met aanbidding. Sabbat het te maak met aanbidding. In die boek Openbaring gaan ek en jy sien later van tyd in Openbaring 13 en 14 dat almal 'n merk op hulle regterhand of op hulle voorhoof sal ontvang en jy wat die merk nie het nie sal niks kan koop of verkoop nie. Want dit beteken die aanbidding van die dier, dieselfde wat Nebukadneser, dieselfde van koning Darius, dieselfde wat Kain en Abel deurgemaak het, gaan ek en jy op stadium deurmaak en Sabbat is vanaf 'n teken van aanbidding na 'n heilige God op 'n heilige dag. Mesie, dit is baie belangrik. So met alwoorde, alles gaan oor aanbidding. Alles in die lewe wat ek en jy, ons as skape om die lewende God te aanbid. Nou baie belangrik. Die sewende dag het hy dit gedenk. Hier is die opdrag. Heilig dit. Gedenk dit. Onderhou dit. Lang voor sonde, lank voor die wet, het Jehovah, die verbondsgod, die God van hemel en aarde wat alles geskaap het in sy volheid, het gesê, "Ek heilig hierdie dag. So dis 'n dag, is 'n tyd geskep vir 'n verhouding met Skepper, lewende God. En daarom kom ons op 'n Vrydag bymekaar, ek en Amelia, na son onder, en ons spandeer tyd met die lewende God en met mekaar, want dit gaan oor liefde en dit gaan oor verhouding en tyd is geskep. 24 ure is geskep om 'n tyd te spandeer met die Heilige God. Dit is 'n heilige dag om afgesonderd te wees. Mense het die Sabbat Ek het 'n paar vrae vra en op die skerm kan jy sien hierdie vrae wat ek vra. Waar is die heilige land in hierdie wêreld? Dis in Israel. Waar is die heilige stad? Dis in Jerusalem. Waar is die heilige berg? Dis die Olyfberg, die Berg Moria. Dis waar Abraham is gekoffer. So waar is die heiligste plek in hierdie wêreld? Op daardie berg waar die tempel gebou was. Wat was die allerheiligste plek gewees in die tempel? Het jy die tempel, die voorhof, die heilige en die allerheiligste onthou jy dit? So in die allerheiligste was daar 'n plek gewees. Wat was in die allerheiligste? Die verbondsark. Ek doen met daai sommer die heilige boks. Die verbondsark was daar gewees. Wat was binne-in die verbondsark? Die wet van God op twee kliptafels. Wat staan in die heilige kontrak? Die heilige dag Nou wie is ek en jy om hierdie heilige dag nie te herdenk nie. So hierdie heilige dag is geskep lank voor sonde gemanifesteer het op hierdie aarde. Dus hoekom ek vanaand kan sê mense Shabbat Shalom. En ek vat hierdie dag wat in God se woord staan en ek verwerp dit nie want dis hoegenaamd nie weties nie. Inteendeel, dit is hierdie dag wat geskep is om 'n verhouding te kweek met 'n lewende God om my verhouding te hernu elke week met God met my vrou met my gesin. So volgende week gaan ek en jy kyk, Frik, is ons dan onder die wet, is ek Shabbathou? Of gaan dit nou oor werke? Frik, onderhou julle die wet vir jul vir die ewige lewe of is julle onder die genade dispensasie? Hoe word dit? Volgende week gaan ek en jy na hierdie boodskap kyk. So bly ingeskakel by by Shabbat Shalom saam met Frik en Amelia Weydeman. En ons gaan jou leer wat dit is om hierdie woonderlike verhouding te hê met Asjem Adonaï wat vanaand in ons huis ingekom het. Mense, ek wil vanaand weer vir jou sê, Shabbat Shalom. Van my huis na jou huis, en mag jy die vrede van die lewende God in jou huis ervaar. En mag jy vanaand besef dat hierdie 24 uur wat nou begin vanaand is 'n tyd geskep om 'n verhouding te kweek met liefde en 'n verhouding om God se heilige dag te herdenk, sodat sy naam sy koninkryk hierdeur verheerlik kan word mag die vrede van die lewende god met elkeen wees en my gees roep uit haleluja